En ek het vanmôre ook gebid dat die Here met sy woord wat hy vir ons gee, en daardeur lei hy ons, hy is ons raadsman. Die een wat ons op ons pad lei. Wat beteken dit as ons sê hy is God? Want dit wat ons gelees het, Jesus is ook God. Wie is God? Ons sê dit altyd so, maar hy is so sterk en almagtig, nee. Wat nog? God, dit is so groot begrip, nee. Ons kan dit nie alles sommer van mekaar sê, maar ons sê hy is ook God. As ons sê hy is Vader, wat sê ons dan? Wat doen jou pa? Wat jy vir ons sê? Koop jou pa vir julle kos, sorg hy vir julle. As daar skerm sal kom, jou pa het nie so groot polisie geword, nee. Daar sal nie skerms vir julle kom nie. Met ander woorde, hy is ons ewige Vader. Waar jy pa tot vir jou sorg, is hy ons groot ewige Vader. En dan is hy ook ons vredevors. Die God van vrede. Dit is die bynaam van wat Jesus het. Goed, kom ons gaan net verder. Waarom al die hande doen? En waarom het dan nie? Daar het ons kraag gekyk. Want oom Kees, ek kan nie op die ander naam, die oom Kees se bynaam, kan ek altyd onthou. En die, sy vrou het besluit, ons gaan hom so doen, want dit is wat ons graag wil hê. Sien ons hom, dat hy eendag wees. Goed. Kom ons vra nou vir julle. Ek het nou ongelukkig, nou maar vergeef my, ek het al die Benandi se naam nou vergeet vandag. Benandi en Alejandro het, en ek het Alejandro verkeerd gespel, oor om te hier in kom. Het hulle bynaam? Karina sê ja. Hulle het klaar bynaam, ons het vanmorgen hier gekoet, is het bevestig dat hulle bynaam het. Wat is hulle bynaam? Kan jy vir julle vir my sê? Ja? Ek kan nie hoor nie. Ja, dit is sy tweede naam, ons Martin. Maar ons het vir hulle vanmorgen eintlik bynaam gegee. Wat noem ons onself? As ons sê ons glo in die Here. Wat noem ons onsself in aan die wêreld? As ons in Christus glo. Kan jy nie kry nie? Christene. Christus beteken van Christus, nee. Dis die bynaam wat hulle vanmôre gekry het en dis wat julle almal het. Julle is Christene. Maar goed, kom ons kyk na die volgende ene. Hoe lyk 'n Christen dan? As jy kyk na die prentjie, wat sien jy vir julle? Daar sit 'n tannie, so op 'n stomp, en iemand was haar voete. Goed, sy sê nederigheid. Goed, ja, ons kan dit daarin sien. Jy is nederig. Wat beteken dit as jy nederig is? Jy dink nie te veel van jouself nie. Jy luister na ander mense se standpunt. Goed, wat nog? Respek. Mense het respek vir ander mense. Wat nog? Dienaar. Daar was iemand anders op sy voete. Word nederig. En gaan dien. Dis wat Christene doen. Sê jy? Ja, goed. Dienst vir jou naaste, dis reg. Die Here wil sê, ons moet gaan, as ons Christene is, dan gaan ons die wêreld in, ons dien mense. Daar waar mense siek is, dan gaan help ons hulle. Daar waar mense nie kos het, die gaan vir ons vir hulle. En so sê ons iets, soos daar die spot die kolle het, nee. So kom dit uit ons uit. Sien mense dat ons Christene is. Kom ons hier kyk, ja,
ons is Christene, man. Ons is mense, wat het julle gebeur daar? Goed, sy sê, hulle help mekaar dat een nie, dat hulle nie sal val, die een help die ander een daar oor een stoot daar sal nie, dat hulle nie inval, as hy oorspring. Wat nou? Kyk na mekaar. En so is ons baie keer, ons kerk moes hierdie week agterkom, dat ons miskien in dieselfde kerk hoor, dat ons baie keer ver uit mekaar is, maar ons mekaar se hande moet vat, om mekaar oor die brug te help, oor die sloot, nee, oor die kloof. Dit is wat Christene is. So dis wat ek vanmorgen graag vir julle wil sê. Elkeen van ons het 'n naam gekry. En ons pa, ons maak, toe ons die naam gekry het, wil dit vir ons iets sê. En ons moet nie gaan dink daaroor. Daai naam wat ons gekry het, wat gaan ons daarmee maak? Maar onthou, jy het ook 'n ander naam, wat jy aan jou voorkop vaskleef, jy's 'n Christen. En Christene is mense wat dit wat Jesus kom doen het, uitdra, nê. Ons dra die beeld van Christus in ons. Daar het ek eendag so 'n preentjie gehou met 'n gesig, dan kan jy alles van Christus in daai preentjie sien. En dis wat ons moet wees in die wêreld.